Het jy geweet jy kan die waarheid voor jou sien en dit nog steeds mis? In Johannes 18 vers 38 vra Pilatus vir Yeshua: "Wat is die waarheid?" Maar hier is die skokkende realiteit. Die waarheid staan reg voor hom en hy sien dit nie. Ja, Yeshua het reeds gesê in Johannes 14 vers 6: "Ek is die weg, die waarheid en die lewe, en niemand kom by die Vader behalwe deur my nie." Pilatus weet Yeshua is onskuldig. Inteendeel, Matteus 27 vers 18 sê hy het geweet dit was uit nyd of jaloesie. Selfs Pilatus se vrou waarsku hom in 'n droom en sê vir hom in Matteus 27 vers 19: "Moet niks met hierdie regverdige man te doen hê nie." En tog doen hy niks. Pilatus probeer 'n uitweg kry. Hy sit twee keuses voor die mense: Barabbas, 'n misdadiger, en Jesus, die seun van God. Die skare kies verkeerd. Ja, Matteus 27 vers 20 sê die leiers het die skare oorgehaal om Barabbas te kies. En toe Pilatus vra: "Wat moet ek doen met Jesus?" skree hulle: "Kruisig hom." Nou, Pilatus was nie onskuldig nie. Hy was net onwillig om te staan vir die waarheid. Hy was sy eie hande, maar hy kon nie sy gewete skoon was nie. En hoor gou-gou, om die waarheid te ken, maar dit nie te kies nie, is steeds om dit te verwerp. En die vraag is, en ek en jy, volg ons wat gewild is of volg ons wat waar is? Kies ons godsdiens of kies ons Jesus? Vandag het jy nodig om te kies. Nie môre nie, nie later nie. Kies die waarheid. Kies Jesus, sy Hebreëse naam Yeshua. In Deuteronomium 30 vers 19 sê Abba Vader: "Ek stel voor jou lewe en dood. Kies dan die lewe."